Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om saam met julle te kan bid. Ek hoop julle het 'n wonderlike naweek gehad en dat julle reg is om hierdie dag en week aan te pak. Kom ons bid lekker saam. Here, baie baie dankie dat U vir ons deur hierdie naweek gedra het. Liewe Here, baie dankie vir alles wat ons kon doen en vir al die voorsiening wat ons ontvang het uit U hand. Dankie vir elke dag se seëninge en bo dit alles, dankie Here dat U U hand oor ons gehou het en nog steeds doen. Vader, ek bid vir hierdie dag en week wat voorlê. Vader, mag elke een se dag gevul wees met sukses. Ek bid, liewe Here, vir voorspoed in elkeen se dag. Vader, mag elkeen krag hê vir dit wat voorlê en vir dit wat moet gedoen word. Mag elkeen wysheid hê, Vader, vir besluite en keuses wat moet gemaak word, liewe Here. Vader, ek bid ook dat elkeen positiwiteit sal hê deur hierdie dag. Ek vra in Jesus Christus se naam dat elke een gevul sal wees met vreugde en met vrede, Vader, wat sal uitstraal, wat so beïnvloedbaar is in die wêreld. Asseblief, liewe Here. Ek bid dat in alles wat ons gaan doen, liewe Here, mag ons U net kan verheerlik in Jesus naam. Vader, wat daar ook al is, wat ons dag wil kom bederf, liewe Here, 'n negatiewe bederf, bid ek dat dit sal verander of verwyder word in Jesus naam. Vir die week, liewe Here, bid ek dieselfde toe. Ek bid vir elke een se week om suksesvol te wees. Ek bid, liewe Here, vir voorspoed in elke een se week en hulle arbeid. Liewe Here, mag dit wat hulle doen in Jesus naam 'n bewys wees van dit wat U hulle in staat stel om te doen. Asseblief, liewe Here. Vader, mag ons elke een, elke oomblik voluit leef, elke kans en elke geleentheid wat ons kry, met albei hande aangryp in Jesus naam. Vader, vir vanaand bid ek dat elke een 'n goeie nagrus sal hê. Ek bid, liewe Here, dat elkeen se slaap soet sal wees en ek bid, liewe Here, teen enige iets wat hulle nagrus wil kom steur. Vader, bid ek dat dit niks sal uitrig nie in Jesus Christus naam. Vader, my gebed is dan ook vir U hand van kalmte en rustigheid oor elke boetie en sissa vanaand. Here, beskerm asseblief elke een deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen asseblief sal veilig hou deur hierdie week, Vader. Liewe Here, mag U hand van bewaking ook oor elke een vanaand wees. Vader, ek bid vir elkeen wat hierdie week verjaar. Mag hulle dag spesiaal wees. Mag hulle 'n besonderse mooi dag hê. Ek bid, liewe Here, vir die nuwe lewensjaar wat voorlê, dat U goedheid en U guns oor elke een sal wees. Ek bid vir U genade om hulle te volg deur hierdie nuwe lewensjaar. En ek bid in Jesus naam, Vader, dat hulle sal weet hulle is geliefd en dat hulle sal weet, Vader, dat hulle is nie op aarde sommer net vir die lekkerte of verniet nie. Asseblief, Here. Vir elke huweliksherdenking bid ek, Vader, en ek sê dankie vir hierdie huwelike wat 'n voorbeeld is van 'n goddelike huwelik wat sterk staan. Mag hulle liefde van krag tot krag gaan. Mag daar net goddelike liefde tussen mekaar wees. En liewe Here, mag U nog steeds die rots wees waarop hulle liefde gebou word. Liewe Here, die middelpunt van hulle bestaan, hulle begin en einde. En ek bid vir hulle liefde om van krag tot krag te gaan. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.